Vriende, die Here gaan vanmôre met ons praat uit Matteus 15. U kan saam met my daar oopmaak. Ons gaan saam lees van vers 21 tot en met vers 28. Matteus 15, die verhaal van die Kanaanitiese vrou, wat sy dogter op haar sterfbed gelê het, en hoe hierdie vrou by Christus aan gaan klop het, en Jesus haar eintlik eers skerp tereggewys het, en later toegestaan is, of haar versoek toe nou toegestaan het. En ons lees daaruit vanmôre, dis die woord van God. Kom ons begin by vers 21. Jesus het daar vandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. 'n Kanaanitiese vrou, wat in daardie gebied gewoon het, het onverwags by hom aangekom. Sy het aanhoudend geroep, "Ontferm u oor my, Here, seun van Dawid. My dogter is in die mag van 'n duiwel en dit gaan sleg." Maar hy het haar niks geantwoord nie. Sy disippels kom toe by hom en vra, "Stuur haar weg, want sy hou aan met skreeu hier agter ons." En Jesus antwoord, "Ek is net na die verlore skape van die volk Israel toegestuur." Wat 'n antwoord. Maar die vrou kom kniel toe voor hom, en sy sê, "Ag Here, help my." En hy sê toe vir haar, "Dit is nie mooi om die kinders se brood te vat en dit vir die hondjies te gooi nie." "Dit is waar, Here," sê sy. "Maar die hondjies eet darm van die krummels wat van hulle baas se tafels afval." "Mevrou," sê Jesus vir haar, dis die enigste keer wat Jesus hierdie sê, "Jou geloof is groot, jou wens word vervul." Van daardie oomblik af was haar dogter gesond. Wat 'n ongelooflike, merkwaardige gedeelte. Kom ons staan en bid saam. Hemelse Vader, as ons vanmôre na die woordlesing u naam roep, dan doen ons dit vanmôre amper met dieselfde versigtiging as hierdie vrou. Here, kom help ons. Here, kom tree in. Kom staan by ons. Maar ons kan dit net vra in die naam van Jesus ons Here, want daar is net een manier, daar's net een hek, daar's net een wagter, een skaapwagter, deur wie ons na die troonsaal toe kan gaan. En dit is deur Jesus Christus ons Here. Daarom Vader, kom bid ek vanmôre dat ons geloof vir ons na daai plek toe sal vat, dat ons sal diep vertrou dat u vanmôre by ons is. Dat u met ons elkeen gaan kom werk. O dierbare Gees, dat u nie vanmôre by een van ons verby sal beweeg nie, maar by almal van ons sal kom stil staan. En mag ons dan vanmôre met 'n simboliese gebaar, o Vader, net ons hande uitsteek na u toe. En vir u kom vra, kom gryp ons, kom druk ons teen die borskas vas, kom werk met ons, u kinders. Mag hierdie woord vanmôre nie onverrigter sake na u terugkeer nie, maar mag dit bereik waarvoor u dit uitstuur. Ek vra en bid dit in Jesus se heilige naam. Amen.
Vriende, wanneer ek en jy dalk vanmôre met die eerste oog oor hierdie gedeelte lees, dan kan hierdie gedeelte jou so 'n bietjie die mekaar maak. In die opsigte dat ek kan nie vir u sê hoeveel keer in my lewe ek al hierdie gedeelte gelees het nie. En elke keer as ek deur hom gelees het, dan skiep ek hom, want dit is vir my so 'n hartseer verhaal. Dit voel vir my amper asof Jesus 'n vrou afskryf. En ek weet nie eintlik hoe om hierdie gedeelte te hanteer nie. En as jy dit met die eerste oogopslag lees, dan kan dit vir jou voorkom asof die groot wonderwerker wat Jesus is, net hierdie vrou se kind genees op grond van haar geloof. En dan voel ek so bietjie minder en ek voel so bietjie klein, want ek weet nie of my geloof so groot is nie. En dit kan dalk afhang dat Jesus miskien hierdie superman is wat rondbeweeg in hierdie wêreld van Palestina, en al wat hy doen is, hy soek mense wat se geloof sy wonderwerkreëls kan bykom, en dis net hulle wat hy dan na toe draai. Dis net na hulle toe wie hy aandag gee, en as gevolg van hulle groot geloof, hulle dan help. Dis hoe dit voorkom in die gedeelte. Die vrou word deur Jesus aangespreek om te sê dat haar groot geloof is, dat haar geloof groot is. Nou wonder ek vanmôre by myself, nou wat is dit? Jy weet, in die laaste paar jaar, wanneer ons 'n bietjie droogte gehad het, dan roep ons 'n biddag vir reën op, en dit voel partykeer vir my, vriende, dat die mense wat na die biddag vir reën toe kom, hier kom sit met een ding: my geloof moet net groot genoeg wees, sodat as ek vir die Here vra vir uitkoms, en hy gee vir my daai uitkoms, dan was dit omdat my geloof diep was. Dan was dit omdat ek sterker geglo het, of meer geglo het. En ek kan vanmôre vir u kom sê, dat dit almal van ons se worsteling is. Almal van ons worstel met 'n klein geloof, soms met 'n twyfelende geloof. Maar kan ek vanmôre vir u kom sê dat dit nie die boodskap van die evangelie is nie? As jy na Lukas 11 toe gaan, dan vra Jesus se disippels vir hom: Here, leer ons bid, en dan sê hy vir hulle: kom ek gee vir julle die modelgebed. Hy leer vir hulle die Onse Vader, en net daarna dan sê hulle vir hom: maar Here, gee vir ons meer geloof. Is dit nie 'n begeerte ook in die disippels se harte nie? Hulle soek meer geloof. En dan sê die Here Jesus vir hulle: ai, julle gebruik nie die geloof wat julle het nie. Ek het dit klaar vir julle gegee. En dan kan u dalk vanmôre vir my kom sê: maar Dominee Joe, in Matteus 17 vers 20 sê Jesus, as jou geloof groot is, sal jy vir hierdie berg kan sê: tel jou op, gooi jou in die see. En daai berg sal geen ander manier hê om jou te gehoorsaam nie. Ja, natuurlik het Jesus dit gesê. Maar Jesus het ook in daai gedeelte gesê wat 'n groot geloof is. 'n Groot geloof is so groot soos 'n mosterdsaadjie. Mikroskopies klein. Amper so klein dat as jy hom in jou hand sou sit, sou jy amper nie eers daai mosterdsaad kon sien nie. En Jesus leer vir die mense daar, dit is wat groot geloof is. Dit moet klein wees. Want groot geloof beteken nie dat ek die vertroue in die geloof plaas nie. Groot geloof beteken ek plaas die vertroue in die een wat vir my daai geloof gee. En nou kom ons vanmôre by hierdie merkwaardige gedeelte uit, 'n Kanaanitiese vrou. En julle weet hoe die Israeliete en die Kanaaniete van ouds af, al in die woestyn, met mekaar vyande was. En hierdie Kanaanitiese vrou kom uit die land van Sidon uit. Sy gaan soek Jesus op, want haar dogter is vasgevang in 'n besetenheid van 'n duiwel, en sy weet hierdie duiwel gaan haar kind se lewe eis, en sy gaan soek na die een wat gestuur is na Israel toe. Want sy het gehoor in die loopgange van die lewe, hoe die mense gepraat het van die Messias, van die seun van Dawid, van die verlangde een wat sou kom, om die wêreld te kom verlos.
En sy loop Jesus raak op hierdie stofpad. En ek wonder wat sou hierdie Kanaanitiese vrou se eerste belewenis gewees het van ons Here. Dat terwyl sy so agter hom aanroep en skree, ontferm U oor my, seun van Dawid, ontferm U oor my, Jesus, begin die disippels met haar geïrriteerd te raak. En die disippels sê naderhand vir die Here Jesus, hulle praat nie eers met die vrou nie, het julle agtergekom, nie een van hulle praat met haar nie. Nie een van hulle reken haar hoog genoeg of genoeg om net na toe te draai en vir haar te sê, hey, sst. Hulle gaan na Jesus toe. Hoor hierso, Jesus, jaag hierdie vrou weg, asseblief. Sy irriteer ons. Vir my so komies. Wat moet ek nou met mense doen wat my irriteer? Moet ek vir die Here gaan sê, jaag hulle weg? En draai die Here Jesus om, hy draai nie na die vrou toe nie. Hy draai om na sy disippels toe. En hy praat met hulle terwyl hierdie vrou voor hom staan. En hy sê vir sy disippels, ek kan nie hierdie vrou se versoek toestaan nie. Ek het nie gekom vir die heidene nie. Ek het gekom vir die verlore mense van Israel. Ek wonder wat was hierdie Kanaanitiese vrou se eerste belewenis van ons Here? Is dit die man van barmhartigheid? Is dit die seun van God wat die liefde van die koninkryk verkondig? En kyk hoe hanteer hy vir my? Hy draai nie eers na my toe nie. Maar weet jy gemeente, dis asof daar iets in hierdie vrou se hart losskiet. Dis asof daar iets in haar gebeur wat die Heilige Gees kom ontsluit, want sy draai nie in haar skoene om en loop weg nie. Sy het geweet wie Jesus was. Dis hoe sy hom aangeroep het. Ontferm U oor my, Jesus, seun van Dawid. Sy het geweet wie Jesus was. En dat die Heilige Gees waarskynlik van haar so besit geneem het, dat het haar genoop het om voor die Here se voete te val. En vir die Here Jesus te sê, Here, ek weet ek is nie 'n Israeliet nie. Here, ek weet ek is nie 'n verbondskind nie. Here, ek weet ek is nie gedoop nie. Here, ek weet ek het nie eens 'n belydenis nie. Here, ek weet dat ek nie eens 'n lidmaat is van U kerk nie. Maar Here, ek weet een ding. Dis net U wat my kan help. Jy weet gemeente, die Here kyk nie na hoe groot jou geloof is nie. Kan ek vanmôre vir U kom sê, dis die grootste fout wat ons altyd maak. Ek en jy dink ons moet op een of ander manier God se aandag trek met 'n dieper geloof. Wat is dit? As iemand vanmôre vir my dit kan verduidelik, dan wil ek dit ook gaan soek. Weet jy, ons kyk na mense en dan sê ons vir mekaar, "Jo, dis nou 'n reus van 'n gelowige." Nou, wat is nou 'n baba? Stefan is 'n reus van 'n gelowige. Want hy's lank. Of ons kyk na mense, dan sê ons vir mekaar, "Daai is 'n groot gelowige." Ja, Dominee Joe is groot. Ek is 'n sigbare dominee. Kan my nie miskyk nie. Maar ons sê hierdie titels vir mense, en dan wonder ek so by myself, vriende, weet ons wat ons bedoel daarmee? Daai een het 'n sterk geloof, wat is dit? Daai ene se geloof is wankelend, wat beteken dit? Dis net een persoon van wie Jesus sê, jou geloof is groot. Hy sê dit vir 'n Kanaanitiese vrou, wat nie eens deel is van Israel nie. Hoekom sê hy dit vir haar? Want nadat hy vir haar 'n katekisasieles gee, nadat hy haar onderrig oor die rede hoekom hy aarde toe gekom het, want dit is die rede hoekom hy gekom het, hy het gekom vir die verlore skape van Israel. Dit was nog voor Pinkster, die Gees is nog nie uitgestort nie, so Jesus jok nie as hy vir hierdie vrou sê, ek het gekom vir die verlore skape nie. Nadat hy daai katekese les gee, is Jesus besig om hierdie vrou te toets. Hy plaas haar op die spelpyl van die lewe, want hy wil kyk wat maak sy met die les wat hy nou vir haar gegee het. Gaan sy omdraai in haar skoene en wegloop, of gaan sy iets anders doen? En toe die vrou voor Christus neerval, en sy vir hom sê, my dogtertjie is siek,
Toe antwoord Jesus haar ook nog so bietjie half skeef en hy sê vir haar, hoor hierso, mevrou, ek kan nie die brood van die kinders vat en dit vir die honde gooi nie. Ja, wat 'n woord van die Here af. En kyk wat sê hierdie vrou, Here, ek weet ek is 'n hond. Dis eintlik wat sy vir hom sê. Here, ek weet ek is niks werd nie. Here, ek weet in u oë is ek maar net goed genoeg vir 'n straatbrak. Maar Here, ek is nie hier namens myself nie. Ek is hier namens my kind, Here. En ek het alles al probeer, Here. Ek was by al die dokters wat ek kon. Ek het by elke hospitaal gaan aanklop. Ek het by elke toerdokter en elke wat ook al gaan aanklop, maar Here, nie een van hulle kon my help nie. Ek is nie hier namens myself nie. Ek wil nie die brood hê nie, Here. Gee net vir my die krummels. Gee net vir my 'n stukkie van daai brood wat u gee vir die Israeliete. En dan sien ons hoe Jesus verander. Is amper asof die God van die heelal in mensevorm sy hande opgooi in die lug en hy skree hoera. Hierdie vrou besef wat 'n groot geloof beteken. 'n Groot geloof beteken nie dat jy die Here gaan opsoek vir sy wonderwerke nie. 'n Groot geloof beteken jy gaan soek die Here Jesus op omdat hy God is. En omdat ek en jy naas hom geen ander uitweg in hierdie wêreld het nie. Gemeente, of die Here hierdie vrou se kind gesond sou maak of nie, kan ek vanmôre vir u kom waarborg, hierdie Kanaanitiese vrou sou voor die Here Jesus se voete gebly lê het. Want sy het geweet daar's nie 'n ander uitweg nie. En so baie keer dan dink ons, as die Here my versoeke antwoord, dan word ek hierdie groot geloofsheld. En as ander mense in dieselfde manier glo en na die Here Jesus toe draai en hy versoek nie hulle sin nie, dan sê ons vir onsself, daai mense het nie genoeg geglo nie. Gaan lees Lukas 2. Dis my van die mooiste verhale as die vriende van die verlamde, Lukas 4. As die verlamde op die draagbed ingedra word in die dorpie en hulle maak die dak oop en hulle laat sak daai draagbaar in die middel van die skare in tot daar waar Jesus in die huis sit. En sy 4 vriende hou die toue vas en Jesus kyk op na sy vriende. Dan sê hy vir die verlamde, wat sê hy vir hom? Hy sê nie vir hom jou geloof het jou gered nie. Hy sê vir hom jou vriende se geloof het jou gered. So jy kan maar opstaan en loop. Die Here Jesus kyk nie na die intensiteit van jou geloof nie. Hy kyk na die intensiteit van jou afhanklikheid. En hoe baie keer maak ek en jy daai fout? Om vir mekaar te sê, ek moet net so glo soos daai persoon. Kan ek vanmôre vir u kom sê dat geloof in dit self niks beteken nie? Inteendeel sê die Here Jesus, geloof hoef maar net 'n mosterdsaadjie te wees. Die God van die heelal is die een wat jou en my kom nader, ongeag hoe klein my mosterdsaadjie is en hoe groot hy is. En toe die Here Jesus hierdie vrou se woorde hoor, toe gaan die hemele amper oop. En hy sê vir hierdie vrou, joh mevrou, jou geloof is groot, jy het die Sondagskoolles gehoor. En jy het gekies om by my te bly. Jy het gekies om te sê, al gaan hierdie man my vandag kan help of nie, kies ek om hom op te soek vir my lewe. En hy sê vir die vrou, jy kan maar gaan, mevrou. Jou kind is klaar gesond. Ek wens ek kan vir u in die Grieks invat, om vir u regtig te sê wat in hierdie gedeelte gebeur.
Want wat Jesus eintlik vir hierdie vrou sê is, ek het die brood vir Israel gebring. Ek kan nie hierdie brood vir jou uitdeel nie, jy's 'n Kanaanitiese vrou. En die vrou wat se geloof haar keer om nie weg te loop nie, maar juis nader en nader en nader aan Jesus te kom, om vir hom te sê, ek kan net op u vertrou, ek weet wie u is, gee net vir my die krummels. Weet julle wat vra hierdie vrou? Sy vra vir die Here Jesus, maar nie net my dogter nie, Here, red my lewe ook. Ek het al met so baie mense gestry en gebeklei oor die wonderwerke van Jesus. Laat ek vandag al kan boeke skryf oor die verskille en die interpretasies van hierdie tekste, maar kan ek vanmôre vir u kom sê, gaan lees elke genesingswerk wat die Here Jesus doen. Die een ding waaroor hy meer begaan is, as oor die genesing self, is oor die red van die siel. Hy worry eers of jy tot bekering gekom het. Hy gee eers om oor jou verlore toestand, wat hy alleen kan omkeer, voordat hy toegee tot die geloofsdaad. God het gekom vir die siekes, vir die verlorenes, vir die wat doodgaan, om wat te doen? Om vir hulle die ewige lewe te gee. 'n Klein geloof beteken nie dat ek en jy hooghartig is nie. Dit beteken dat ons juis nederig is. 'n Klein geloof beteken nie dat ons sterk is nie, dit beteken dat ons swak is. 'n Klein geloof beteken nie dat ons skatryk is nie, dit beteken dat ons brandarm is. Klein geloof beteken nie dat ek alles kry wat ek vra nie, maar dit beteken dat my geloof en vertroue in God meer en meer word. En liewe gemeente, as ons dan nie meer die Here het om voor te vra nie, waarna toe sal jy gaan met jou groot geloof of jou klein geloof? Die Kanaanitiese vrou kom leer weer vir ons, o liewe vriende, dat dit nie afhang of hoe groot of hoe klein jou geloof is nie. Die Kanaanitiese vrou leer vir ons dat wanneer jy in nood verkeer, wanneer jy deur die slegste tydings van jou lewe gaan, weet jy waar om aan te klop? Weet jy na wie toe jy kan gaan? Weet jy wie die enigste een is wat 'n oop deur vir jou het? Weet jy dat daar net een God is wat vir jou in elke omstandigheid kan vashou en dra? Nie oor jou geloof nie, maar oor wie hy is. Daarom kan ons vanmôre Psalm 121 weer voorhou. As ek kyk na die berge, waar gaan my hulp vandaan kom? Kan julle dink hierdie Kanaanitiese vrou wat uit Sidon uitstap, hoeveel berge sy oor moes gaan om by die Here Jesus uit te kom? Dan sê sy saam met Dawid, ek weet daar's net een plek waar my hulp vandaan kan kom. Dit kom van die Here af. Die een wat die hemel en die aarde gemaak het. Die een wat nie sal toelaat dat ek struikel nie. Die een wat my in die aand bewaar, laat die maan my nie steek nie, en wat my bedags bewaar, laat die son my nie brand en verskroei nie. Die een wat by my waak, deur my nag en deur my dag. Dis waar my hulp vandaan kom. Vertroue is wat die Here vra. En dit kan uit 'n klein of 'n groot geloof kom. Mag ek en jy vandag daai geloof gaan soek. En weet dat dit nie ver is nie. Dis so naby aan jou en my, soos om net jou oë toe te maak en te bid, Here, gee vir my daai geloof. En die Here sal dit gee. Maar geloof het geen krag in homself nie. Geloof vat my na die een toe wat die krag het om te kan doen.
Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Here, kom staan ons in ons swakheid by. Kom vou ons in U genade toe. Kom dra vir ons oor die drempels van twyfel. En sit ons neer by die Vader wat vir ons sê, hê net vertroue. Here Jesus, dankie dat U hierdie Kanaanitiese vrou getoets het tot op haar uiterste, sodat ek en ons vanmôre iets by haar kan leer en iets by U kan hoor. En daarom bid ons vanmôre, o Vader, kom werk in ons, kom help ons om te sien, dat ons in elke omstandigheid ons na U toe kan wend en draai. En U sal vir ons die vertroue gee, om aan U alleen vas te hou. Dankie daarvoor, in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. U kan die Here dien met U